Wel, baie interessante week achter die rug, wel amper achter die rug. Ek het nie gedink in my lewe sal ek die goed sien en die goed ervaar wat ek hierdie week moes deurgaan en moes sien en selfs moes advies gee nie. Ek kan nie eens te veel daar sê nie. Sekere sake is op hierdie stadium reeds op jullie kry. Jou ervaring lê nie. Ek dink dit was maar sanitair gaan en hy bergand is het week vir jou ook gewees. Weet jy Skaap, dit was vir my horribel om te sien wat daar buite aangaan. En dit maak my so vies vir die werkgewers wat so optree. En dit laat my voel, ons kan hierdie mense nie laat wegkom nie. En weet jy wat? Ons gaan nie. So, wees gewaarsku. Ja, my selfoons inbox WhatsApp besigheids WhatsApp nommer asseblief en daai nommer is 0734378187 nie die 072 nommer nie. Ek weet nie hoekom mense daai nommer begin versprei nie. Maar in elk geval, daai besigheids inbox van my, waarna toe asseblief vir my net 'n WhatsApp moet stuur, moenie vir my bel nie. Ek kan onmoontlik nie die hoeveelheid oproepe wat elke dag deurkom. Ek kan dit nie eens beantwoord nie. Never mind vir die tyd gee. Maar daai inbox het ontplof. Ek wil dryf nie om te sê, ons sit met honderde op honderde op honderde op honderde klagtes, gevalle, menseregte skendings, back injuries, dit hou net nie op nie, dit hou net nie op nie, Leon nie. Ja, en die ding is net, dit is ook hoekom ons hierdie video maak, so dat ons nou een boodskap kan gee, vooral vir die mense wat ons nog nie by uitgekom het nie, want daar is verskriklik baie, ons kan nie by allemaal uitkom nie, dit is onmoontlik. So, die ding is net, ons geef vir allemaal die selfde antwoord. So dit is hoekom ons nou weer eens hierdie video maak, om vir allemaal te sê, wat is die antwoord? Want die antwoord is die selfde. Daar is nie een wet, wat enige iemand forceer, om ingeënt te word nie. Punt. Inderdaad, Leon, ek dink die teendeel, ek dink ons moet die teendeel benadruk. Die boodskappe in my inbox, 90% van hulle, na my mening is oorbodig en onnodig daar. Daarmee sê ek nie, jy moes my nou nie gekontak het nie. En ek beklein nie met die mense wat my gekontak nie. Ek is dankbaar, ons het al daar die respons gekry. Want dit geef ons baie interessante kykie en baie interessante opsomming wil ek amper sê van die tendens waar daar buiten aan die gebeur is en die patrone wat vorm en wie is die bad guys en wie is die good guys? Al die goed word vir my openbaar die hoeveelheid inligting wat inkom en word die elke keer oor en oor en oor gedoen, so dit sê vir my, dis nie net mense wat goed uitdink nie, hierdie scenario gebeur erg in verskeidenheid werksplekke. Die scenario is dood eenvoudig. In die middel van die jaar, hier rondom juni, juli, het die departement van arbeidsekere guidelines, hulle noem het directieve geloods in Suid-Afrika, waar volgens hulle vir werksplek op een baie sagte manier gemaan het. Hier is nou hierdie probleem van COVID. In die werksplek moet julle nou alternatieve gaan ondersoek en julle moet seker maak, allemaal is veilig nou in die werksplek, maar daar staan niks in daar die directieve, dat daar gedwonge afdankings moet wees van mense, of gedwonge vaksinasie. Dat is nergens in daar die directieve nie. Daar is geen wetgeving in Suid-Afrika, tot vanavond, waar die president weer gepraat het, in plek, wat mandatory vaccination in Suid-Afrika daar stel nie. Dit bestaan bloot nie. Dit kan nooit bestaan nie. Dit is in een wesentlike strijd met ons regte in die grondwet. Dit is in wesentlike strijd met ons gemeenereg. Dit is in wesentlike strijd met ons arbeidsreg. Dit kan nooit in Suid-Afrika bestaan nie. Suid-Afrika is uniek. Ons sit met van die mees harde wetgeving moontlik in die guns van werknemers, in die guns van mense, mensregte en dies meer. En dit kom uit ons agtergrond uit. Die Amerikaners het nie die goed nie, die Britte het nie die goed nie, die Europeërs het nie die goed nie, die Australiërs het nie die goed nie, ons het wel. Ons sit werkelijk met een baie streng en een baie rigide legal framework waarbinnen hierdie goed aangebied moet word. En dit is ook om wetgeving nooit in plek gestel gaan word, om dit gedwonge te maak nie. Daarom sal hulle maar ander alternatieve en ander pogings moet aanwend en ander skirk gedrag moet openbaar om dit wel by ons af te doen. Leer nie? Ja, Skalk, weet jy, die ding is net, allemaal moet weet, jylle gaan geïntimideer word, jylle gaan bang gemaak word, jylle werkgevers gaan doen net wat hulle kan,
om julle te kry om 'n inenting te vat. Maar hulle mag dit nie doen nie. So weet dit net. So die eerste ding wat 'n mens moet kry is ruggraat. Moenie bang wees vir jou employer nie, want hulle tree teen die wet op. So jy mag hulle aanvat, jy mag nee sê. So doen dit. In 'n werksplek in Pretoria, 'n prestige werksplek in Pretoria. En hulle adviseer die werkgewer om 'n sielkundige te kry om met die mense daar te kom praat wat nie wil werk nie. Met ander woorde, die implikasie is eintlik die mense wat nie wil gevaksineer word nie is sielsiek. Is mal. Dis die niutste. Nou moet hulle, ja, dit was nie die enigste plek gewees nie. Nou moet hulle gedwonge aan 'n sielkundige verklaar hoekom hulle nie ingeënt word nie. Julle verstaan dat daar etiese reëls oor hierdie goed is. Julle verstaan dat 'n persoon nie eers gedwing kan word om na sielkundige toe te gaan sonder 'n hofbevel van die Hooggeregshof nie. Wie is julle om dit te doen? Wie is julle om hierdie mense se menseregte en waardigheid so af te kraak? Wie is julle? Hendrik, ek ken vir jou. Ek ken vir jou, Hendrik Wolken. Ek sê nou vir jou. Ek gaan kom vir julle. Ek gaan julle besigheid toemaak. Ek gaan vir Cesa toemaak. As dit is wat julle wil doen daar buite. Met julle kliënte wat oor jare lank loyaal aan julle was. As dit is wat julle aan daai mense wil doen. Ek gaan kom vir julle. Ek gaan vir julle toemaak. Dis ongehoord, dis ongevraag, dis laakbaar wat hier gebeur het. Ek weet presies wat daar gebeur het. Leonie was nog besig met een van die vrouens te praat en vir haar te sê, mevrou, hierdie mense kan jou nie verplig om 'n sielkundige te sien nie. 'N sielkundige! Are you serious? Wat? En die vrou raak stil. En 'n uur later laat weet sy, sy het toe maar toegegee en sy het haarself laat inent. Waarmee is julle besig? Leonie? Dis verregaande. En die een ding is ook net, die een saak wat ons gesien het, wat neeweffekte gekry het as gevolg van die inspuiting, word trauma counseling aangebied deur PSG. Weereens kom hulle in die prentjie in. Ons sal verder oor hulle praat later. Leonie, kom ons gee die standaard pakket advies wat 90% van die vrae in my inbox sal beantwoord. Ek het reeds begin deur te sê, die departement van arbeid het hierdie direktiewe, hierdie guidelines daar gestel, werksplekke moet nou voldoen. Hulle moet nou 'n vaccine policy in die werksplek hê. Nie mandatory vaccines nie, 'n vaccine policy. Dis al wat die wet sê. Dis al wat hierdie direktiewe sê. Goed. Dan moet die werkgewer gaan en hy moet met deernis en met menslikheid met sy mense praat en hy moet 'n beleid in die werksplek sit om sy mense te beskerm en ook almal se regte te dien en almal se behoeftes te dien. Dis al wat moet gebeur. So, die werkgewer gaan kom en hy gaan vir julle 'n e-pos stuur en hy gaan 'n beleid daarstel en sê hierdie beleid is nou hier. Maar nou kom die CSA's van die wêreld en die slim konsultante teen wie ek alvoorheen uitgevaar het. Want hulle mag geld uit hierdie ding uit. En dan misadviseer hulle die werkgewers tot op die punt waar die werkgewers glo. Hulle moet nou hulle mense gedwonge laat vaksineer, anders breek hulle die wet. Daar is nie so wet nie. Hou op lieg vir julle kliënte, man. Hou op lieg. Julle wil invoices skryf. Dis waar dit gaan. Leonie? Ons het net vanoggend hoor ons van 'n prokureur wat vir iemand sê, hulle het nie 'n voet om op te staan nie. Rarig, rarig. Ken jy jou wet? Nee, jy doen nie. Jy is 'n swak prokureur. Jy kan skaam kry vir jouself. Regtig, ons het nie mense soos julle nodig nie. Ek dink jy moet sommer bedank. Goed, kom ek gaan voort met hierdie pakkie inligting, hierdie pakkie advies wat ek dan vir werknemers gee. Met ander woorde, die werkgewer is heeltemal binne sy regte om hierdie beleid nou vir julle deur te gee. So moet asseblief nou nie dan bevrees raak en begin rondbel en begin boodskappe stuur nie. Wees net rustig. Die werkgewer mag jou nie dwing nie. Hy mag jou ook nie afdank as jy nie gevaksineer wil word nie. Dit is die eenvoudige regsbasis van waar ons werk. So asseblief moenie. Jy hoef regtig geen vrees te hê nie. Gaan net voort met u werk. Sê vir die werkgewer, meneer werkgewer, ek gaan nie geënt word nie.
Ek het regte in terme van hoofstuk 2 van ons grondwet, wet 108 van 1996, the Constitution of South Africa, chapter 2, act 108 of 1996, en meneer de werkgever, ek word beskerm deur die wet op arbeidsverhoudinge, artikel 192.2 gelees met skedule 8. Dis die wet. Dit is die wet. Labour Relations Act, section 192.2, read with schedule 8 to the act. En dan neem jy nie die vaccinatie nie. En as die werkgever dan probeer om vir jou verder te intimideer, dan gaan lê jy 'n klagte by die SA Human, South African Human Rights Commission. En as die werkgever vir jou onbillik afdank, dan vat ons hom CCMA toe. En ons gaan trek om kaal daaruit. Want dit is die wet. So asseblief, Leonie is reg. Op 'n mooi manier. Werknemers, julle moet nou ook begin om 'n bietjie ruggraat te groei. Kap julle hakke in en staan op julle regte. Skalk sê vir my, sodra die mense nie die inenting wil vat nie, wat begin die werkgevers met hulle te doen? Weereens, hier is patrone, dan begin die koersie, die omkopery, die bang maak, die intimidasie. Foutsoek. Die foutsoek, die al hierdie goedjies, ons weet het. Ons weet dit is wat gebeur. Dit gebeur in al die werksplekke op hierdie stadium waar werkgevers verkeerd geadviseer is. Nie Gerrit Papenfoes hulle se 30.000 wat behoorlik geadviseer is nie. Nie die Afrikaanse Handelsinstituut werkgeversorganisasie wat reg geadviseer is nie. Maar in CESA sinne, en CESA baie toe baie, ons allemaal weet julle is 'n gedegestreerde werkgeversorganisasie. In julle werksplekke waar julle lede is, daar word die mense verkeerd geadviseer. En so kan ek 'n paar ander firmas ook noem wat verkeerde advies gee. Maar ja, dan begin hierdie boelie taktiek, hierdie menseregte inbraakmaking. Met wat is julle besig? Dit gaan oor die inspuit van 'n vaksine wat mense voorneem sê wat hulle absolute mensereg is om te doen. Wat is verkeerd met julle? Ruk julle reg man. Regtig, ons is op hierdie stadium as 'n society in Suid-Afrika keelvol vir hierdie ding. Just stop it. Hulle maak mense dood. En dit is wat ons so ongelooflik vies maak. Julle speel met mense se lewens. En ons gaan nie daarvoor staan nie. Weet dit. Dit is my baie interessante tendens, Leonie, en ek dink jy begin tel dit saam met my op. Okay, soos ek laaste genoem het, is die volgende wat ons gaan bespreek, wat ons in detail in gaan gaan, is CESA. En dan natuurlik ook die uitsonderlike en unieke sake en vrae wat ons al gekry het van mense. Want soos ek vir julle sê, meeste antwoorde is dieselfde. Daar is nie 'n wet nie, staan op vir jouself. Maar dan is daar ook unieke vrae. Nou daai sal ons ook bespreek in die volgende video. Baie dankie.